Ons lees die oordenking vir die 18de September uit Die Here is my herder en dit met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vir vandag se gedeelte is Dawid die afhanklike. Ons teksvers kom uit 2 Samuel 22 vers 33 tot 35. Daar staan geskrywe: God omgord my met krag. Hy maak my pad voorspoedig. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok en op hoë plekke laat hy my stewig staan. Hy leer my hande om oorlog te maak en my arms om selfs die stramste boog te span. Die opskrif van hierdie Bybelgedeelte is: Dawid het die woorde van hierdie lied tot die Here gerig op die dag toe die Here hom gered het uit die mag van al sy vyande en uit die mag van Saul. Een van die hoofopskrifte bokant Dawid se lewe kan wees: afhanklik van God. Dwars deur Dawid se lewe bly hy biddend afhanklik van God. Hy raadpleeg hom en is erkentlik teenoor hom vir oorwinnings en dinge wat hy bereik. Dawid was lank 'n voorvlugtige. 'n Oorwinning oor Saul en sy leer het hom bly ontglip. En toe hy dit uiteindelik regkry, roep hy nie in trots uit wat 'n groot krygsman hy is nie, soos wat baie oorwinnaars dit dikwels doen nie. Nee, hy sing 'n oorwinningslied tot eer van God. Sy lof en dank is aan hom gerig, ten spyte van ander se lofsange oor hom as krygsman. Dawid sing 'n lied vir sy God wat sy voete soos die van 'n ribbok maak en hom op hoë plekke veilig laat staan. En hy erken dat dit hy is wat hom leer hoe om oorlog te maak en selfs die stramste boog te span. Die vrugte van 'n lewe in God se teenwoordigheid is nederigheid en afhanklikheid. En ons sien dit by Dawid. Here, leer my hoe om aan U die eer vir alles te gee. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.